Thank you.
Azul. En hij is er echt voor die braai.
right. Asy. Ooh, julle hierdie broodjie is so sag. Ek sny net gou af. Sny net die broodjie af. Sjoe. Kom eens eet. Kijk net hier in lekker dan. Beautiful. Oh, myne. Dankie. Ek net daai side view daar so is. Yes. Hanter kom happy. Yes, like it is. Mens. Hierdie is so 'n goeie idee. Dit is nou so lekker. Die saus. Die saus, die worst, die broodjie. Yes, hier is. Dit is nou 'n fancy hot dog. Fancy. Hier is 'n braai suster. Baie lekker. Dit is so maklik. Net 'n bietjie boerewors, bietjie brooddeeg, bietjie tyd en jy het hom. Is dit lekker, Boetie? Jy nog happy? Jy nog happy? Nee, Lily wil nie happy nie. Hier is ongelooflik lekker, hoor. Regtig. So lekker. 10/10. Regtig. Dis nou 'n boereworsrol wat na privaat skool gegaan het. Ja. Baie lekker.